Hulle weet nie alles wat ons weet nie, maar hulle sal beslis nie vinnig van ons vergeet nie. Driekus donder al die manne so hard, hulle kry nie eens die fucking paracetamol lekker geëet nie. Hulle sukkel om hom uit te spreek, volg my lippe, dis stil Nox Du Plessis. Just listen carefully, that's the sound of a poesklap landing in the UFC. Hy kom vir daai fucking belt, my pel, hy gaan die vloer met jou tande vee. My raad is om die title eerder maar net rustig in sy bekwame hande te gee. Merk my woorde, Sarel Strickland, jy gaan voor die derde ronde crack. Dopa gaan jou op die marmerie skop en jou lyf rondruk aan jou fucking nek. Hy gaan jou dek tot jy wil vrek, jou toeklap soos 'n geroeste Vrystaat hek. En as jy dink jy stop vir asem, proe jy sy linker appel op hy vuil hillbilly back. Here, ek kry sommer lekker in my binneste as ek dink aan hierdie held en hoe hy na sy match op die kakhuis gaan sit met sy nuwe UFC Championship belt. Wag. Hier kom dit nou. Met sy gespierde fucking lyf gaan hy mos vir ou Sarel dubbel vou. Stil Nox Du Plessis. Ons staan agter jou, my ou bil. Maak net seker om jou oorpleisies in te pak, met jou land gaan fucking kliphard gil. Suid-Afrika! Hulle weet nie wat ons weet nie.